Hallo julle, rooi wat? Dis 'n vinnige nuus in 'n nutshell met julle favourite, Friskie Mariski. Nuus in 'n nutshell, trots geborg deur Holle Afrika se Club Mel. Loer in my bio, daar's 'n link, daily draws, happy hour and more. Hoorie julle, so die Pretoria High Court het gister op Maandag 'n ruling gemaak, nê, wat sê dat as die City of Tshwane mayor, wat Dr. Nasiphi Moya, en die city manager, wat Johan Mettler is, nie in 30 dae respond nie, kan hulle jail time face. Jep, die burgemeester kan tronk toe gaan. Okay julle, so wat gebeur het is in 2022 het die Institute of Market Agents SA teen die City of Tshwane, okay, application gebring omdat hulle die Tshwane Fresh Produce Market neglect het. Okay, so long story short, daar was blykbaar 'n budget van 12 miljoen rand wat sou of moes gegaan het vir die restaureerwerk hiervan en die upkeeping, maar julle weet mos, die geld is weg. Okay, toe was hulle terug hof toe en dis toe die hof gister gerule het dat die mayor hulle in 30 dae moet respond, daar moet 'n plan van aksie wees en dan moet hierdie repair work en begin afskop binne 'n sekere tydperk of hulle kan 30 dae tronkstraf ontvang. Die interessante deel hieraan is ek het met 'n regskenner gesels wat gesê het dat alhoewel hierdie ruling in 2022 gemaak is en dit 'n ander mayor of burgemeester was wat daardie tyd die leier van die capital was, moet die current mayor hierdie ding uitsorteer, want wanneer jy staan vir mayor, staan jy vir the good, the bad and the ugly. Dit was al vir nuus in 'n nutshell met julle favourite, Friskie Mariski.